ek nou 'n brief van my buurvrou. Kom ons kyk wat sê dit. Liewe Johanet, dankie dat jy altyd vir ons waai in die oggende. Dit beteken vir ons so baie. Maat, wys vir jou. Vriendelikheid beteken so baie vir ander mense. So skakel in by Glow Up hierdie Sondag om uit te vind wat is vriendelikheid en hoe kan jy meer vriendelik wees?